Ons gaan vandag voort met ons studie in Romeine 2 vanaf vers 5 tot 11. Kom ons lees daar die skrifdeel. Romeine 2, 5 tot 11. Maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart, vergader jy vir jou toorn as 'n skat in die dag van die toorn en die openbaring van die regverdige oordeel van God, wat elkeen sal vergeld na sy werke. Vers 7. Aan die wat deur volharding in goeie werke, heerlikheid, eer en onverganklikheid soek, die ewige lewe. Dit is waarmee God hom vergeld, hom betaal. Maar aan die wat eiesinnig en aan die waarheid ongehoorsaam en aan die ongeregtigheid gehoorsaam is, grimmigheid en toorn, dit is sy beloning. Verdrukking en benoudheid oor die siel van elke mens wat kwaad doen, deel van sy beloning. Oor die Jood eerste en ook oor die Griek. En dan weer vir die gelowige, maar heerlikheid en eer en vrede vir elkeen wat goed doen. Vir die Jood eerste en ook vir die Griek. Want daar is geen aanneming van die persoon by God nie. Geliefdes, ons weet teen hierdie tyd dat hierdie skrifgedeelte werklik 'n swaargewig teks is, as ek dit so mag noem. Die beginsels van lewe en dood word hier aangespreek. En dit handel oor die lewensingrypende geloofswerklikheid van oppervlakkige geloof. Geloof sonder wortel, teenoor egte en ware, diep gewortelde geloof. Dit is die twee wat in hierdie teksdeel gekontrasteer word. Maar daar is ook 'n aanmaning dan om die ware stand van jou geloof te evalueer, te bepaal. Om seker te maak waar jy in jou verhouding met Christus Jesus staan. Want dit is dit wat deur hierdie teks oorgedra word. Waar staan jy? In die vorige skrifdele het ons reeds gesien hoe Paulus in Romeine 1 duidelik die skuld van die mens voor God uitstippel. Hoe hy dit beskryf, dat almal staan aanspreeklik voor die Here. En hoe hy die Jood, sowel as die nie-Jood, konfronteer met die feit dat niemand vrygespreek word op grond van afkoms of godsdienst of so nie. En hier in hierdie die teks wat ons vandag lees, dieselfde 2 keer sê hy, vir die Jood eerste en ook vir die Griek. Geen onderskeid nie. En ons verstaan ook dat die toorn van God word van die hemel afgeopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Nou, hierdie verwys dan baie spesifiek na die uit en uit ongelowige, maar ook die een wat miskien verward is, of die een wat miskien misleid is, of die een wat willens en wetens nie 'n pad met die Here wil loop nie. Maar hy hou van die kulturele godsdienst. Hy hou van die kultuur, van die beskawing en alles wat deur die Christelike samelewing wat deur gebring word en daarin ingebou is. Hy hou daarvan, maar hy wil geen toewyding aan die Here bring nie. Hy wil homself nie tot die Here se beskikking stel nie. Hy is bang daarvoor. En ons verstaan ook, as ons dan nou kyk ook weer na hoofstuk 1, ons het nou na Romeine 1 vers 16 en 17 gekyk, en dan kom ons ook dan by die volgende vers wat sê, dat die evangelie die krag van God tot redding is. Want, hoekom is dit? Die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, sodat die regverdige, die geredde, uit die geloof sal lewe. Met ander woorde, tot dusver is hierdie hele skrifdeel wat ons bestudeer het tot waar ons nou is, voortdurend 'n kontrastering tussen die gelowige, die ongelowige en dan miskien nog die tussenin ene.
as daar so iets bestaan. Want ek dink in die Here se ekonomie is daar net een reguit lyn, en dis 'n verskil tussen die gelowige en die ongelowige. Daar's nie 'n amper gelowige nie. En wat ons ook deeglik besef is, dat die regverdige oordeel van God nie gebaseer word op enige uiterlike ding nie. Enige uiterlike godsdiens, of werke, of dade, of enige soets nie. Maar alleenlik, dit word gebaseer op die lewe wat werklik in Christus Jesus aan God toegewy is. 'n hart wat op God gefokus is. 'n hart wat uitwerk in die lewe, in die dade van die gelowige. Wil sê, hoe lyk die lewe van die gelowige? Is jy herkenbaar deur jou lewe en jou dade as 'n gelowige in hierdie donker wêreld? Skyn jou lig werklik in hierdie wêreld? Dit is die vraag. En ek wil sê, geliefdes, as ons kyk wat in die wêreld aangaan, dan moet dit al hoe duideliker word, wie is die gelowige en wie nie. Want dit is die allerbelangrikste vraag in die lewe. Nou, verlede Sondag het ons baie deeglik met die werklikheid van God se oordeel oor die werke, oor die dade van die mens, het ons daarna gekyk. En ons het gesien dat dit 'n boodskap is wat oor en oor in beide die Ou en die Nuwe Testament bevestig word. Dit soos Paulus dit daar so baie duidelik, blaatant, onbeskaamd stel in vers 6 van hoofstuk 2. God sal elkeen vergeld na sy werke. Dis wat daar staan. Blaatant, duidelik, eerlik, sonder om doekies om te draai. God sal elkeen vergeld na sy werke. In die Grieks vir vergeld, daai woord vir vergeld, beteken om aan jou terug te gee. Om aan jou terug te gee. Met ander woorde, God sal dus aan die mens teruggee, vergeld, wat hy verdien volgens sy werke. God gaan aan die mens teruggee wat hy verdien volgens sy werke. Hoekom werke? Omdat werke die vrug is van die lewe in God of die lewe buite God. In Christus of buite Christus. Jou lewe, jou dade getuig daarvan. Soos wat Jesus baie duidelik gestel het, die boom word aan sy vrug geken. En as jy dan nie in Christus is nie, kan jy nie die dade of die werke lewer of lewe wat getuig van jou eenheid met hom nie, van jou gelowige wees nie. En dan gaan jou lewe getuig van 'n lewe buite Christus. En al is dit dan nie altyd sigbaar vir die wêreld nie, dan is dit sigbaar vir God, want hy ken die hart van elke mens. En daarom gaan elkeen werklik, soos wat die spreekwoord sê, elkeen gaan sy verdiende loon ontvang. Dis waar daar die spreekwoord vandaan kom. Elkeen gaan sy verdiende loon ontvang. En wat vers 6 hier stel, is dat daar 'n verband is tussen jou werke, jou dade, en wat jy terugkry in God se oordeel, volgens God wat na die hart kyk, en wat jou gaan beloon, en na jou dade kyk en jou daarvolgens beloon. En ons het baie duidelik gesien, dat hierdie beslis nie van 'n werkeredding praat nie. Dis nie wat hiermee bedoel word nie. Dat jy nou moet werk om gered te word nie. Wat hierna verwys word is, wat is jou lewe? Is dit in God of buite God? In Christus of buite Christus? In Christus sonder Christus? Jy kan nie werke doen om gered te word nie, maar jou dade, jou werke sal getuig daarvan of jy gered is.
En hierdie onderskeid, geliefdes, lê reg aan die hart van ons redding. Dit is die basis van die gelowiges redding, van die Christense redding. En ek het dit beklemtoon, dit is hoekom dit so belangrik is, dat ons dit moet verstaan, om te dink dat jy moet of kan werk, sodat jy gered kan word, is 'n totale ontkenning van Christus sy reddingswerk aan die kruis. Want dit impliseer dan dat ons moet aanvul by wat Christus aan die kruis gedoen het. Dat die dood wat hy gesterf het nie voldoende was nie. Dat die redding wat hy bewerkstellig het nie voldoende was nie. Dit is die implikasie van as ons daaraan sou dink, of as enige iemand sou dink, as enige iemand onder die wanindruk verkeer, dat hy moet werk om gered te word. Dit is die eerste implikasie wat intree, indien ons nie ons redding reg verstaan nie. Maar dit is dan ook die boodskap wat ons moet uitlewe as gelowiges. Dat ons nooit deur ons lewens impliseer dat jy deur jou werke gered word nie. Maar dat ons die genade van God wat na ons toe kom in Christus, wat aan ons die geskenk van die geloof gee, soos wat Paulus in Efesiërs 2 van praat, dat ons daar die boodskap uitdra. Maar dan terselfdertyd die boodskap beklemtoon, dat omdat ons daardie geskenk gekry het, het daardie geskenk ons hele wese verander, en nou lewe ons anders as die wêreld. Ons kan nie daardie geskenk kry sonder om anders te wees as die wêreld nie. Die tweede implikasie was naamlik dat as ons redding aan ons werke sou wou toeskryf, dan ondermyn en saboteer ons die gelowige sy grootste, sy eerste, sy belangrikste plig en sy taak. En dit is om te besef dat ons deur ons lewens eer en verheerliking aan God moet gee. Dit is ons eerste taak, ons belangrikste taak. En as dit ons fokus in die lewe is, geliefdes, sal ons lewens drasties anders lyk as wat dit in die meeste gevalle is. As ons verstaan, dit is ons taak, dit is ons plig om anders te wees, omdat ons deur ons geloof wat ons as 'n geskenk gekry het, verander is in ons diepste wese. En God het beheer geneem. Christus is ons redder, ons heiland, ons saligmaker, al daardie dinge. Ons is anders as die wêreld. Miskien het ons tot dusver in tye geleef waar dit nie regtig belangrik was. Almal het maar min of meer so half en half Christene gewees. Nee, so half en half. So low, flow. Maar geliefdes, die tyd is verby vir daardie lewe, vir daardie soort lewe, dit is verby. Die Here verwag van ons om radikaal anders as die wêreld te wees. Dit was nog altyd die verwagting gewees. Hierdie low flow woke Christianity wat in ons tyd aan die gang is nie die ware Christelike geloof nie. Dis nie wat die woord van die Here ons leer nie. Maar dan is die implikasie ook van hierdie, wat ek nou genoem het, dat ons deur ons dade, ons werke, eer aan God moet bring. Ek sê weer, dat ons deur ons dade, ons werke, ons lewe, eer aan God moet bring, is ons eerste verpligting, ons vernaamste verpligting in hierdie lewe. En al die ander goed skakel daarbey in. Ons pas ons hele lewe by hierdie belangrike feit in. Dit is die fundament van die gelowige se lewe. Nie eers die ander goed nie. En dan pas ons maar in waar ons plek kry, ons geloof, ons wandel in die geloof, ons Christelikheid.
Dit is ons taak, ons plig, om God te verheerlik. En as ons dit nie doen nie, dan eien ons vir onsself die eer en verheerliking toe, wat alleenlik aan hom behoort. Ek kan dit nie in ander woorde beter beskryf nie. Maar as ons nie aan hom die ereplek in ons lewens gee nie, dis nog 'n manier om dit te stel. As ons nie deur ons lewens heel eerste aan hom eer en verheerliking bring nie, dan steel ons van hom dit wat syne is. Hoeveel duideliker kan ek dit nog stel? Die ware gelowige weet met oorweldigende besef dat hy geen aandeel aan sy redding het nie en dat die eer, verheerliking en aanbidding alles en alleenlik na God moet gaan. Maar kom ons plaas dit in konteks met die groter prentjie. Dit sal ons help om beter te verstaan. As ons teruggaan na Adam en Eva daar in die tuin van Eden, die eerste mense, daardie verhouding wat hulle met God gehad het, 'n intieme verhouding, wat eintlik onbeskryfbaar is. Ons kan ons nie indink hoe dit moes gewees het nie. Maar hulle het daar saam in die tuin, saam met hulle Skepper, die allerhoogste God, die heilige God, gewandel. En God het saam met hulle daar gewandel en aan hulle werk en opdragte verduidelik. Dit wat hulle moes doen om oor die aarde te heers. Maar daar was dan een besondere uitsondering of een uitsonderlike opdrag wat God gegee het, soos dit in Genesis 2 vers 16 en 17 gestel word, waar God die opdrag gegee het dat hulle nie, die opdrag was aan Adam spesifiek, om nie van die boom van kennis van goed en kwaad te eet nie, anders sou hy sekerlik sterwe. Die opdrag was aan Adam, maar deur Adam dan aan Eva en ook die hele nageslag. So daar's eintlik al heel eerste die bevestiging van Adam as die hoof van sy gesin. En dan deur Adam die hoof van die mensdom, ons almal. En ons weet wat dit gebeur, ons ken die verloop van die geskiedenis, hoe die sondeval plaasgevind het, hoe God hulle veroordeel het vir hulle ongehoorsaamheid, hoe God die vloek oor die hele skepping uitgespreek het, en hoe God die mens uit sy intieme, onmiddellike teenwoordigheid uitgedryf het, en daardie intieme verhouding tussen skepper en skepsel verbreek is, en hoe hulle uit God se teenwoordigheid, ook uit die teenwoordigheid van sy gees uitgedryf is, sy gees wat teenwoordig was vanaf die heel eerste skeppingsoomblik. Soos Genesis 1 vers 2 dit skryf. So nou na die sondeval is die mens dus nou verban na 'n wêreld van sonde, waar die bose die werklikheid van hulle daaglikse bestaan sou wees. Die teenwoordigheid van die bose was daar, van die begin, nadat die mens uit die tuin van Eden geskop is. En nou bevind hulle in 'n wêreld waar hulle moet soeg en sweet om 'n bestaan te maak. Waar hulle voorheen, dit wat hulle moes doen om oor die aarde te heers, alles wat die God vir hulle gegee het, was nie 'n werk nie. Dit was hulle natuurlike taak. Ek wil dit nie eers taak noem nie. Dit was hulle natuurlike bestaan, om die dinge te doen. Maar na die sondeval het dit 'n werk geword. Nou moet hulle soeg en sweet nou moet hulle dit doen in die sweet van hulle aangesig. Dit het alles verander net daar. Maar dan kom daar die teksvers van groot genade, Genesis 3 vers 15, waar God 'n redder beloof wat sou kom om die bose te oorwin. En dan, soos ons weet, het God in sy groot genade en soos die 4 evangelies getuig, Christus gestuur om daar die redder en verlosser te wees, wat die mens weer met God sou versoen, vir die wat berou het oor hulle sondes, besef dat hulle 'n redder nodig het, wat wegdraai van hulle sondes
en hom as die God gestuurde redder aanvaar. En dan ook op daardie oomblik ook verseël word deur die Heilige Gees. Op daardie oomblik ook verseël word deur die Heilige Gees. Want dit is 'n baie belangrike aspek van ons redding. So nou sit ons nou tans hierdie oomblik. Is daar slegs 2 groepe mense. Die gereddes, die ongereddes. Die gereddes, die wat deur God uitgekies is tot redding, en wat Jesus as die God gestuurde redder aanvaar het. En het God dan in hulle gewerk deur sy Heilige Gees, om vir hulle die sonde besef en al daardie aspekte van hulle redding deur hulle daardeur te neem, sodat hulle by die punt van oorgawe kom, om hulle aan God oor te gee. En dan om, soos wat ek reeds gesê het, soos Efesiërs 2 vers 10 dit stel, daardie geskenk van redding te aanvaar. So word hulle dan gered. En word hulle geseël deur die Heilige Gees, ontvang hulle die Heilige Gees, en word hulle deur die Heilige Gees toegerus, omdat hy 'n begeleier is op die pad, om hulle op die lewenspad te lei. Dis hoekom dit belangrik is, dat ons moet hierdie aspek verstaan. Dat die oomblik van redding word ons deur die Heilige Gees verseël. Dit is 'n werklikheid van ons geloof, waarop ons meer moet staat maak. Ons word verseël teen die aanvalle van die bose, as ons dit net wil gebruik. En dan het ons dan nou die parakleet wat ons op die pad van die lewe begelei. En so sien ons dan, geliefdes, en dit is ook ek deur hierdie hele ding weer gaan, en keer op keer weer daardeur gaan, sodat ons kan sien dat dit wat met die mens by redding gebeur, in 'n baie groot mate die eerste paaiement is van ons redding, want ons kry weer terug, gedeeltelik, wat ons met die val verloor het, met die sondeval verloor het. Ons kry God se Heilige Gees is weer met ons, hy het ons verseël. Ons kom weer in die teenwoordigheid van God, kan ons nou weer kom. Deurdat ons gered is en ons deur Jesus Christus tot God ons Vader versoen is. Maar die volheid daarvan sal nog kom. Maar intussen is dit ons voorreg as gereddes om wel daardie voorreg te kan hê om deur die werking van die Gees ook gelei deur God se woord in sy teenwoordigheid te kom. Dit is dit wat deur ons redding aan ons verskil maak. En nou lewe ons 'n lewe van gehoorsaamheid aan God, omdat ons gered is. En ons het ook dan juist deur die Heilige Gees daardie innerlike oortuiging, daardie innerlike kompulsie om heilig te lewe, want ons word deur God se Gees gelei om dit te doen. En dan besef ons ook dat gehoorsaamheid aan die Heilige Gees, wat nie net deur die woord werk nie, maar ook deur ons gewetens werk. Dat was nie dan die gehoorsaamheid aan die Heilige Gees, is daar die innerlike krag wat ons het, wat ons beskerm teen die bose, wat vir ons die krag gee om in gehoorsaamheid te lewe. So ons is nie totaal kragteloos gelaat nie. Ons is nie suigelinge wat niks krag het nie. God voed ons deur sy woord en deur sy Gees. Hy lei ons in sy waarheid. Hy leer vir ons om onderskeiding te hê tussen die waarheid en die leuen. Want dit is die stryd waarin ons staan. Daardie stryd tussen die waarheid en die leuen, wat vanaf die sondeval 'n werklikheid was. Maar daar is dan ook hierdie belangrike onderskeid, net soos wat Jesus gehoorsaamheid aan die Vader gedemonstreer het, deur na die aarde te kom en sy lewe te gee, deur aan die kruis te sterf, maar ook deur opgewek te word uit die dood,
dit was sy gehoorsaamheid aan die Vader, was dit nogtans, soos ek verlede keer beklemtoon het, nie sy primêre taak nie. En dis net daardie nuance verskil, wat die verskil ook maak in ons beskouing van die lewe. Wat was sy primêre taak dan, as dit nie was om die mens te red nie? Dit was om God die Vader te verheerlik. Primêr was sy doel, ek verheerlik God die Vader. Hoe doen hy dit? Hy gehoorsaam hom. Hy kom na die aarde, hy lewe sy lewe hier, 'n sondelose lewe. Hy leer sy volgelinge, sy disippels, al daardie dinge. Hy gee vir hulle die boodskap van die lewe en van redding, die blye evangelie van redding alleenlik in hom. Hy sterf aan die kruis. Hy staan op uit die dood, hy word opgewek uit die dood. En hy vat 40 dae om nog sy disippels verder te leer, en hy vaar terug na God die Vader in die hemel. En so kry ons dan daardie, en hierdie kosbare woord, wat ons in die Nuwe Testament vandag het. Daardie dinge waarvan hulle gaan skryf het, wat opgeneem is in die woord. Maar die primêre taak was om God te verheerlik, die sekondêre taak was om God te gehoorsaam, deur na die aarde te kom, om die mense te red. Op dieselfde manier verwag God van ons, om ons primêre taak dan te hê, as ons primêre taak te hê, ons gehoorsaamheid aan hom, sy verheerliking van, ons primêre taak is om God te verheerlik, en ons doen dit deur die sekondêre taak, deur hom te gehoorsaam. Ek herhaal weer, primêr verheerlik ons God, sekondêr ons gehoorsaam hom, net soos wat Christus gedoen het. En nou lewe die gelowige 'n lewe van gehoorsaamheid. En hoe word dit gemeet? Aan ons dade, omdat ons dit ook doen om God die Vader te verheerlik. Is dit wat ons doen, daardie keuse wat ons maak, daar in daardie lewensoomblik, is dit om God te verheerlik? Of wat? Wat anders? Omdat dit ons pas, omdat dit ons begeerte is, ons smaak is, of wat 'n rede ons ook al daar wil invoeg. Die vraag is dit om God te verheerlik? Is dit primêr? En dan is die gehoorsaamheid wat daaruit vloei, is dit dan God verheerlikend? En lyk ons lewe dan anders as die lewe van die wêreld? Maar dan besef die gelowige ook, wanneer hy sondig, dat hy sondig teen die verhouding met sy Vader. Hy sondig nie teen die wet nie. Jesus Christus het die wet ten volle vervul. Ons sonde, wanneer ons nou sondig, is teen ons verhouding met God die Vader. Met ander woorde, die gelowige kan eintlik lewe sonder vrees vir die wet. Verstaan mooi wat ek bedoel. Sonder vrees van die wet, omdat Christus dit vervul het. Maar wat dan? Wat is die wet vir ons? Die wet is dan vir ons die riglyn waar volgens ons lewe om God te gehoorsaam. En dan is ons sondig, dan is dit nie teen die wet nie. Dit is teen God ons Vader, met wie ons 'n verhouding het in Jesus Christus. Dit is teen die verhouding, teen die verhouding, teen die verhouding. Maar ons kan dit, soos ons weet daar die bekende vers in 1 Johannes 1 vers 9, kan ons dan ons sonde bely en die verhouding herstel met God en met Christus. Nou geliefdes, hierdie is nie nuwe nuus nie. Ja, maar dit is nie nuus nie. Maar hierdie is die basis van die geloof, van die boodskap wat die kerk moet verkondig.
Ons kan Sondag na Sondag wonderlike boodskappe gaan haal uit die woord uit. En die woord is wonderlik met bemoedigende verse. En baie goeie riglyne vir die lewe. En al daardie dinge. En ek kraak dit nie af nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, as hierdie nie die basis van ons verstaan van ons Christelike geloof is nie, dan help dit niks ons luister na enige ander boodskap nie. Maar na hierdie wat miskien klink of dit negatief is, maar nie is nie, omdat dit die boodskap van die lewe is daar ook 'n baie besondere positiewe aspek van die boodskap. En dit is dat die gelowige besef ook dat deur te gehoorsaam hy sy grootste en grootste taak verrig. En dit is dan dit, om die Vader te verheerlik. Dit is ons eerste taak. Goed, ek sê weer primêr, om die Vader te verheerlik, deur te gehoorsaam. Maar kan ons dan verstaan, dat wat ons opdrag vir hierdie lewe is, om dan so te lewe, en alles wat ons kies en wat ons doen, om God te verheerlik. En daar's niks wat hiervan uitgesluit word nie. Wanneer ek in die oggend opstaan, en my voete op die grond sit, en God dank vir die lewe, en dan met my dagtaak aangaan, daar waar ek na die kombuis toe gaan, om koffie te maak, of wat ook al, of die kat te voer, of die hond te voer, of wat ook al, van daar die eerste oomblikke van my bewussyn van die lewe vir daardie dag, is daar niks wat behoort uitgesluit te word van die oorheersende drang, begeerte, om God te verheerlik ook daarin nie. En dan word daardie koffie wat ek maak iets anders as maar net nog 'n koppie koffie. Of om die kat of die hond te voer, anders as om maar net die kat en die hond te voer. Dit is Gods verheerlikend, geliefdes. En dit maak 'n totale verskil aan ons instelling in hierdie lewe. En dan wanneer ek werk toe gaan, en wat ek ook al daar doen, of wanneer ek na die sportveld toe gaan, of skool toe gaan, of as ek na die besighede toe gaan om inkopies te gaan doen, en waar ek met mense te doen kry, moet dit my oorheersende gedagte wees. Ek doen hierdie dinge om God te verheerlik. En ek groet hierdie mense, en ek kommunikeer met hierdie mense, en ek gaan om met hierdie mense. Met almal met wie ek te doen kry. Selfs die bedelaar. Selfs die wat jou beproef. Ek doen dit om God te verheerlik. Hoe anders sal ons lewens dan wees? Hoe anders sal ons lewens dan wees? En die keuses wat ek maak of nie maak nie. En ek wil weer dit stel, dit is nie noodwendig sonde waartussen ek moet kies nie. Twee opsies waartussen ek moet kies nie. Maar die gesindheid waarin ek dit kies, en die gesindheid waarin ek daai keuse uitoefen, en die gesindheid wat ek uitvoering gee daaraan, dit maak die verskil in my lewe. En dit gaan die verskil maak, soos wat ons nou gaan sien, wat Paulus ook na verwys in ons teks, wat die gelowige onderskei van die ongelowige. Dit is waarvoor ons geskep is, en dit is waarvoor ons geherskep word. Wedergeboorte ondergaan, gered word. Die groot les wat ons dus moet onthou is, Christus het sy aardse sending voltooi, ten einde aan God die eer te bring. En ons is gered, nie ter wille van onsself nie, maar tot God se eer, sodat ons deur ons dade, ons lewe kan bewys, dat ons syne is. En God se eer, sy verheerliking,
is die goue draad wat deur ons lewens loop. Vanaf daardie eerste oomblik van redding is dit die goue draad wat in ons lewens vervleg is. En dit is dan vanaf Genesis 3, waar God die bose bestraf het en gesê het, ek sal myne beskerm, tot en met die oomblik van ons redding, waar hierdie goue draad dan beslag kry, waar ons dan in die keuse geplaas word, aktief teen die bose, aktief tot God se verheerliking, dat ons dan waarlik deur ons lewens kan sê, Soli Deo Gloria, aan God alleen die eer. Dit is die stand van die gelowige. Maar ons moet ook na die ongeredde kyk. Die ongeredde se grootste sonde, en is miskien sy enkelvoudige sonde, al die ander spruit uit hierdie ene is, dat hy God se aanbod tot redding verwerp. Hy ignoreer God se boodskap in hierdie wêreld. En nou is hy nie in staat om nie te sondig nie. Op grond daarvan dat hy God se waarheid verwerp, is hy nie in staat om nie te sondig nie. He's not able not to sin. Dit is sy defaultstelling, sy verstekstelling. Dan is hy soos Jesaja 64 vers 6 van die ongelowige sê, ons het almal geword soos mense wat onrein is. Ons beste dade is soos vuil lappe. Ons is almal soos verdroogde blare. Ons word deur ons sondes weggewaai soos deur 'n wind. En geliefdes, hoe sien ons nie hierdie mense daagliks nie? Party van hulle is so ooglopend weggewaai soos deur die wind. Maar daar is ook van daardie weggewaaides hier tussen ons in die lewe waarin ons beweeg. In ons daaglikse lewe kry ons met hierdie weggewaaides te doen. En so gaan die ongeredde deur die lewe op pad na die ewige verdoemenis. En die Bybelse boodskap volgens Jesaja 55 vers 6 en 7 aan die ongeredde is, soek die Here terwyl hy nog te vind is. Soek die Here. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes. En laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. Dis die boodskap wat daar is. Die evangelie selfs daar in die Ou Testament. Maar intussen lewe die ongelowige voor die werklikheid dat hy voor God se troon gaan staan en veroordeel gaan word vir sy lewe, sy dade, daardie dade wat soos vuil lappe voor God is. En dit is wat Paulus in Romeine 2 vers 6 bevestig. God sal elkeen vergeld na sy werke. Nou wil ek vir 'n oomblik fokus verander, geliefdes. Wanneer Paulus dit sê, God sal elkeen vergeld na sy werke, is dit nie iets wat ver af teologiese konsep is nie. Dit is nie enige iets wat daar ver in die toekoms is nie. Of iets wat vir een dag op ons spyskaart gaan kom nie. Dit is 'n huidige werklikheid vir elkeen van ons. Nou hierdie oomblik. Ek sê weer, dis nie iets wat eendag ergens gaan gebeur nie. Dit is hier, op hierdie oomblik, hier die werklikheid van ons lewens. Daardie woorde van vers 6. God sal elkeen vergeld na sy werke. En hierdie werklikheid is die volgende. God gaan nie die dade van mense vergeet nie. Alles wat ons doen, gaan hy nie vergeet nie. Hulle word geweeg.
Hulle word geëvalueer, hulle word onthou, hulle word beoordeel en geoordeel. Maar ook die oordeel is nie die einde van die storie nie. Vir die wat in Christus is, word oordeel, word daardie oordeel, van daardie oomblik, 'n deur na genade. Want dit is wat dit is in Christus. Oordeel is vir die wat in Christus is, 'n deur na genade. 'n deur na genade. Nie omdat ons onskuldig is nie, of omdat ons werke totaal altyd, geheel en al God vererend was nie, maar omdat Jezus in ons plek gesterf het, en dat sy geregtigheid aan ons toegereken word. Daarom gaan ons voor God staan, en is daardie oordeel, die deur van genade, en dan is daardie oordeel nie meer 'n oordeel nie, maar 'n beloningsseremonie. 'n gradeplegtigheid as jy wil. Jy ontvang die graad wat jy verdien het. So dit spreek ons aan, dit roep ons op, om ons lewens werklik te ondersoek. Om ons hoogmoed en ons vermetelheid te laat vaar, en in groot ootmoed na God te gaan, en om met 'n heilige dringendheid na ons lewens te kyk. En dan, na aanleiding van die besef aan wie ons behoort, en wie ons hemelse Vader is, en wie ons redder is, om 'n heilige onderneming te maak, dat ons werklik tot sy eer en verheerliking wil leef. Wanneer dit ons pertinente, doelbewuste fokus in die lewe is, geliefdes, gaan ons lewe drasties verander. En dit kry ons reeds hier in ons teks. Kyk gerus nou na ons teks weer, Romeine 2. Kyk na vers 7 en vers 10, baie spesifiek. Vers 7, aan die wat deur volharding in goeie werke, heerlikheid, eer en onverganklikheid soek, vergeld God met, betaal God terug met die ewige lewe. Daar staan het. Die ewige lewe. Maar kyk ook na vers 10. In teenstelling met wat hy nou vooraf in verse 8 en 9 na die ongelowige verwys het, sê in vers 10, maar heerlikheid. Onthou vers 7, maar heerlikheid en eer en dan vrede vir elkeen wat goed doen. Vers 7 het hy gesê, heerlikheid, eer en onverganklikheid, maar wat die ewige lewe. En vers 10 gaan dit 'n stap verder, heerlikheid en eer en vrede, omdat die onverganklikheid, die ewige lewe, dan 'n werklikheid is. Dan het ons die vrede wat ons graag in hierdie lewe wil hê. Daar is dus besondere beloning vir die gelowige wat heerlikheid, eer en onverganklikheid soek, want hy ontvang die ewige lewe en dan word hy boonop nog bygevoeg heerlikheid en eer en vrede. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan, daardie vrede wat alleenlik in God is. En onthou die aankondiging by Jesus se geboorte, die vredevors wat gebore is, het gekom om vrede te bring, daardie vrede wat die gelowige erf, dis die gelowige se erfdeel. En dan sien ons, in vers 10, is daar volle bevrediging in God se teenwoordigheid vir die gelowige. Alleenlik vir die gelowige.
volle bevrediging in God se teenwoordigheid alleenlik vir die gelowige. Maar nou kan ons nie anders nie, ons moet na die kontras kyk, die verskil. Ek gaan weer na ons teksvers, kyk nou na vers 5 nou hierdie keer, Romeine 2 vers 5. Maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart vergader jy vir jou toren, God se toren as 'n skat. Dis jou beloning. Dit gaan jou skat wees. Geliefdes, dink nou net daaraan. Daardie oomblik, wanneer dit uitgedeel word, dat jou skat, dit wat jy aan vasgehou het, nagejaag het, jou skat is niks anders nie as God se toren. Jy vergader vir jou toren as 'n skat in die dag van toren en die openbaring van die regverdige oordeel van God. Dit is wat aan jou geopenbaar gaan word. Dit is jou skat. Vers 8, en aan die wat eiesinnig en aan die waarheid ongehoorsaam is en aan die ongeregtigheid gehoorsaam is, grimmigheid en toorn. Verder, grimmigheid en toorn, dit is 'n verder beskrywing, verdrukking en benoudheid oor die siel van elke mens wat kwaad doen. Dit gaan die beloning wees vir die siel wat kwaad doen. Nou daai verdrukking en benoudheid is die woord wat hier in gedagte kom, die Griekse woord thlipsis. Nou, dink nou vir 'n oomblik. As jy op 'n groot berg kom, en daar is twee groot, massiewe rotse, wat daar teen mekaar lê. Wat sou jy ondervind as jy deur hierdie twee groot rotse gedruk word? Daardie drukking wat jy ondervind, deur daardie twee rotse wat massaal groot is, en hulle kom druk teen jou aan. Dit is die thlipsis, die verdrukking waarvan hier gepraat word. En daardie verdrukking wat vir ewig duur. Kan ons die werklikheid van onredding genoeg beklemtoon? Van ongeredheid genoeg beklemtoon, geliefdes? Maar wat ons dus hier sien in hierdie teksvers en buite die openbaring aan die gelowige en aan die ongelowige, hier openbaar Paulus dus die elemente van goddelike oordeel. Waaruit bestaan goddelike oordeel vir die gelowige en waaruit bestaan dit vir die ongelowige? En hy verduidelik nie hier hoe die regverdiges regverdig word, hoe die ongereddes gered word nie. Dit is nie in hierdie deel nie, dit kom nog. Maar hy sê bloot dat hulle werke, dit wat jy lewe en hoe jy lewe, die stand van jou siel openbaar. Dit openbaar die stand van jou siel. En die boodskap is baie, baie duidelik. 'n ware gelowige word geken aan sy regverdige, God verheerlikende dade. Die ongelowige word geken aan sy gebrek aan gebrek aan God verheerlikende dade. Daar is nie sprake by hom daarvan nie. En geliefdes, dit is die ontnugterende waarheid van hierdie boodskap, van hierdie brief in God se woord, in God se Nuwe Testament, in hierdie brief aan die Romeine, in hierdie tweede hoofstuk van Romeine, in hierdie 6 verse van Romeine 2. Dit is die ontnugterende waarheid daarvan. En dit is nie net hier nie, is ook op ander plekke. Maar hier kom dit so spesifiek, so pertinent, dat niemand dit kan lees en ongeskonde verbygaan nie. Ongesteerd verbygaan nie. En dit is 'n waarheid wat nog altyd in God se woord was. En dit was 'n waarheid wat vanaf Genesis 3 vers 15 die pertinente waarheid was. Die verskil tussen die bose en die regverdige. Maar ek wil weer sê, die kerk het laks geraak met hierdie waarheid. Die kerk
verwaarloos hierdie waarheid. Die kerk preek nie meer oor die sonde nie, maar ons preek die woke boodskap van net liefde en genade, sonder om te verduidelik dat sonde juis dan liefde en genade vereis. En dat daardie liefde en genade alleenlik in Christus beskikbaar is vir die wat wegdraai van die sonde af. En in hierdie woke kultuur waar die kerk ingekoop het, word die skuldiges, die wat skuldig is aan die wet van die Here, ek wil sê die ongelowiges, word gepaai. Hulle word gepaai. Watter genade of liefde is daarin om iemand sy sonde toe te smeer, om help om dit te doen, in plaas daarvan om te sê, maar daar is redding vir jou. Die skuldiges word gepaai, en die wat ernstig wandel in God se waarheid, word gekruisig. Hulle word gekruisig. So as ek vra nou, watter kamp val jy? Is jy in die kamp van die gepaaides of in die kamp van die gekruisigdes? En as jy blaatant daarin, as jy eerlik daarin, as jy sonder om te twyfel daar waar jy is, om deel van die gepaaides te wees, verg niks van jou nie, maar net natuurlijk wees. Maar dit vra iets van jou as jy in die kamp van die gekruisigdes is. Want jy gaan gekruisig raak. In Genesis 3 vers 15 het God die lyn getrek. En ons sien daar, as ons kyk na wat Genesis 3 vers 15 sê, wat sê God daar? Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad, en hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Daar is dit reeds, nee. Vyandskap teen die sonde is nie iets wat vanuit die mens self kom nie. Vyandskap teen die sonde is nie iets, of oppositie teen die sonde, is nie iets wat vanuit die mens self kom nie. Die Here het dit beloof reeds daarby die sondeval en sy uitspraak teen Satan in Genesis 3 vers 15. En dit beteken dat ons nie daaroor verbaas moet wees dat haat en vyandskap Christus se kerk in hierdie wêreld tref nie. Dat dit ook in die kerk juis hierdie verdeellyn loop. Want daar is daar die grens tussen die waarheid en die leuen. Tussen God se waarheid en die boosheid van die wêreld. En die wat God se is nie deel van die wêreld nie. Is baie beslis onomwonde nie deel van die wêreld nie. Jesus het dit in Johannes 15 verskeie tekste daar baie duidelik gestel. Ek gaan enkele verse lees, Johannes 15, vanaf vers 18. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy die wêreld my voor julle gehaat het. As die wêreld julle haat, maar staan jy werklik so vir die waarheid dat die wêreld jou haat? En is nie dat jy het moet gaan soek nie, dit gaan van nature kom, van selfsprekend kom, dit is in die aard, die natuur van die boosheid om die waarheid om die waarheid, God se waarheid teen te staan, om dit te haat. As jy van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Nou, waar is jy? Is jy deel van die gepaaides? Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, uitgehaal het, daarom haat die wêreld julle. Vers 20. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het.
'n dienskreg is nie groter of hoër of belangriker as sy Heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. Hoekom hoor ons nie daai boodskap nie? Hoekom is dit nie die werklikheid vir ons nie? As hulle my woord bewaar het, sal hulle julle woord ook bewaar, maar ons weet hulle doen dit nie. Maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen, terwille van my naam, omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. Dus ons het die voorreg om in die groot onderskeid wat daar is tussen die gelowiges en die ongelowiges, die gepaaides en die wat gekruisig word, is dan nou ook die wat God ken en hom nie ken nie. En daai ken is meer as om net te weet van. Dis om hom waarlik te ken na die diepste van sy hart en die grootste, diepste betekenis wat in sy woord opgesluit is. En dan geliefdes, ons weet ook hoe Jesus sy disippels en sy volgelinge gelei het in die jare na die vestiging van die kerk, juis ook tydens hulle lewe, die disippels se lewe. As ons kyk hoe die disippels gesterf het, ons kyk hoe die volgelinge van die weg, die Christene gelei het, hoe hulle deur al die jare vervolg en gemartel is, al die miljoene martelare deur al die eeue. En dan bring dit ons na Jesus se gebed in Johannes 17. En daar word dit ook duidelik gemaak dat ons 'n taak het om te vervul, om 'n lewe te lewe wat tot God se verheerliking is. Kom ons kyk na Johannes 17 enkele verse. Vers 9, Johannes 17 vers 9. Ek bid vir hulle. Dis nou Jesus se gebed tot die Vader. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. En alles wat myne is U sinne. En wat U sin is myne, en ek is in hulle verheerlik. Vers 11, ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld, en ek kom nou na U toe. Heilige Vader, bewaar hulle in U naam, ek bewaar in U naam die wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Dat die eenheid onder die gelowiges sodanig sal wees, soos die eenheid tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Daar dieselfde eenheid. En as ons dan besef dat wat ons in ons taak in hierdie wêreld is, en dat ons meer blaatant en manmoedig en kloekmoedig moet lewe, sonder vrees vir die vervolging wat na ons kant toe sal kom, sal ons daar die eenheid hê, wat God wil hê dat ons moet wees. Maar nou kom ek na toe vers 13. En ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. En dit is juist daar die 2 verse wat Paulus ook na verwys het. Wat is dit wat die gelowige nastreef? En wat is dit wat hy kry? Daar die vrede wat juist dan, dit is daar die blydskap, volkome blydskap, dit is waarna hy hier verwys. Vers 14, ek het hulle U woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat. Dink daaraan, geliefdes, omdat ons God se woord in ons hande het, omdat ons sê, dit is ons gids vir lewe en geloof, maak dit 'n verskil aan wie ons is en wat ons is? Daar sê Jesus, ek het hulle U woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie. Maar vir die oomblik wat ons daai woord het, maak dit ons anders as die wêreld. Net soos ek nie van die wêreld is nie. En dan vers 15, ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Met ander woorde, Vader, hou hulle in die wêreld tot en met die dag van hulle sterfte, sodat hulle daar die belangrike taak kan vervul. Eerstens om U te verheerlik. Tweedens om hulle lewe so te lewe dat hulle dit tot U verheerliking doen. Sien nie hoe geformuleerd, vasgeformuleerd is die taak van die gelowige. Dis nie asof ons hierdie lange lyste het nie.
of hierdie lange lyste het, wat ons moet doen en nie moet doen nie. Ja, ons kan dit ook saamstel uit die Bybel. En ek het dit al by geleentheid baie gedoen, vir julle sê, kyk nou die opsom uit hierdie, uit Efesiërs, uit Kolossense, uit Filippense, al daardie lyste is daar. Maar primêr en sekondêr is dit God se verheerliking bo alles, en dan tweedens, my lewe tot verheerliking van God. En al die ander dinge sal bygevoeg word. Maar laat dit ons fokus wees. Vers 17. Heilig hulle in u waarheid. Heilig hulle, maak hulle heilig in u waarheid. U woord is die waarheid. Presies soos u woord dit vir ons stel, maak hulle heilig daarin. Help hulle om daardie woord uit te leef. En soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Met andere, ons het 'n taak om hier te vervul daar waar ons is. Waar ons ook al geplaas word en waar ons ook al gaan, is ons met 'n taak vervul. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Dit wat ek aan die kruis vermag het, wat aan hulle toegereken word, Vader, laat dit die werklikheid in hulle lewe wees. So geliefdes, een ding is duidelik, God se woord, sy waarheid, trek die skeidslyn tussen die gelowige en die wêreld. En die lyn is baie, baie duidelik. Die vraag is dus, waar staan ons? Waar staan elkeen van ons? Lewe ons waarlik so, dat die wêreld kan sien aan wie ons behoort, of ons van die lig of die duisternis is, van die gepaaides of die vervolgdes is, dat ons kinders van die Allerhoogste is, dat ons lewens daarvan getuig. Maar as ons hierdie vraag vra, dan is dit my gebed dat ons die werklikheid van hierdie skrifdeel baie, baie ernstig sal beheen. En een van die bekende kommentators het die volgende hieroor geskryf, en hy het gesê, en ek gaan dan hiermee afsluit ook. So what does this text say to us? It is a sobering truth. If there is nothing in your life that indicates righteousness, then there is no righteousness there. So eenvoudig is dit. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. 2 Korintiërs 5 vers 17. If there is no manifestation of righteousness, there can be no salvation. Yes, there may be seasons of disobedience, moments when the flesh prevails, but a life barren of righteous deeds cannot credibly claim redemption. And notice, there is no neutrality. Jesus said, "He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters." Mattheus 12 vers 30. There is no middle ground. En dit is wat hierdie teks vir ons sê. Romeine 2 vers 7 en 10. Die wat volhard in goeie werke, word heerlikheid, eer en onverganklikheid gegee. En dan, nadat die onverganklikheid, die ewige lewe gegee is, ook die vrede wat alle verstand te bowe gaan. So, ek sluit af, dus die goeie werke is nie die basis van verlossing nie, maar die bewyse daarvan. Nie die basis nie, maar wel die bewyse daarvan. En die feit is, ons mag nie onverskillig hier teenoor staan nie. En die vraag is dit duidelik in ons lewens? Is dit duidelik in ons lewens? Mag die Here elkeen van ons die krag gee om ons antwoord reg te hê. Daardie oomblik wanneer daardie antwoord gevra word. En mag dit 'n antwoord wees wat God sal verheerlik.
Hemelse Vader, dankie vir u woord wat ons vorm. Ons lewens, ons harte is oop voor u, die Almagtige, u wat ons ken, u wat ons ingang en ons uitgang bepaal, ons voortgang bepaal. Here, openbaar asseblief aan ons elkene hoe u ons sien, en help ons dan ook in genade om te word wat u van ons vra. Net soos Jesus ons redder in Johannes 17 dit gebid het. Here, help ons om ons geloof die werklikheid van ons lewens te maak, sodat ons hoogste roeping kan vervul, om aan u die lof en die eer en die aanbidding te bring, wat u toekom. En dan ook ons lewens so te lewe, dat dit werklik tot u verheerliking sal wees. Eerstens ons gesindheid, Vader, om u te verheerlik in alles, en tweedens dan om ons lewens aan u toegewy te maak. Help ons om dit te verstaan. Help ons om dit te doen. In groot afhanklikheid. Pleit ons dit by u, o Here, in Jesus se naam. Amen. Terwyl u so sit, ontvang die seën. Mag ons nou die goedheid van die Here ons God belewe. Mag hy die werk van ons hande bevestig. Ja, die werk van ons hande. Bevestig dit, o Here, onze God. Amen.